Fase nommer 1 waarin ons getuienis ons storie moet skryf. En hier is prakties. So jy gaan huis toe gaan jy kry huiswerk. Is almal okay om huiswerk te kry? Dit was nie oortuigend nie. Ja? Ja, okay, wonderlik. Fase nommer 1. Hoe lyk my storie? Fase 1 voordat ek Jesus leer ken. Hoe het my lewe gelyk voordat ek Jesus leer ken? Paulus sê in Handelinge 22 vers 4, ek wou die mense wat die leer van Jesus volg, ek wou hulle totaal uitroei. En dink julle Paulus was 'n skobbejak? Nee, hy was nie 'n skobbejak nie. Hy het dit gedoen, as hy in die Ou Testament was, geleef het, dan was dit okay. Maar hy wou die regte ding doen, hy wou die sektes uitroei. Hy wou gehad het hierdie mense wat hierdie valse leer, maar hy was verkeerd. En dit was sy storie. Nou, hy het iemand anders se storie nie, en jy moet nie iemand anders se storie probeer hê nie. Jy moet jou eie storie hê. Maak nie saak hoe dit lyk of hoe dit nie lyk nie. Sien, want ek weet, hier's 'n paar van ons wat regtig singplat pad gery het. Jou verlede is regtig grof en grof en onbeskof. Oké. Okay? En weet julle wat ek die e-pos uitgestuur het so 2 weke terug, het 'n paar van julle stories vir my gestuur. En ek was verras oor hoe seer baie van julle gehad het. Hoe stikkend van julle se verlede is. En jy het 'n storie om te vertel. Nou okay, jy kan nie altyd jou hele storie vir almal vertel nie. Dit is 'n situasie ook hier van jy kan nie jou parels vir die varke gooi nie en vir almal altyd weet alles vertel nie. Jy weet daar is mos TMO. Weet julle waar verstaan TMO? Too much information, is TMI, sorry, TMI, too much information. Maar partykeer het jou storie is die regte plek en is die regte tyd om jou storie te vertel en partykeer gaan die storie voller wees en partykeer gaan dit minder wees, afhangende van die eis van situasie. En jy gaan bid in die Here vir wysheid vra. En ek bedoel, weet, ek het ook 'n grove en 'n stikkend verlede gehad voordat Jesus my leer ken het, maar weet, ek vertel dit nou nie alles hier vir julle nou nie, maar as die geleentheid kom, vertel ek dit. Paulus sê in Filippense 3 vers 13, en hierdie is dalk die belangrike ding, Hoor gou mooi, ek weet nie hoe jou verlede gelyk het nie, maar jy kan nie daar leef nie. Jy kan nie in jou verlede leef nie. Paulus sê, ek maak my los van wat agter is en ek strek my uit na wat voor is. Met ander woorde, ek moet leef in die nade. Maar daai maak deel uit van jou storie. Jy kan dit tog nie weggooi nie. Jy kan nie maak of dit nie bestaan het nie. Jy kan nie in ontkenning gaan en sê dit het nooit gebeur nie. Dit het gebeur en dit maak deel uit van jou storie. En dit maak nie saak hoe seer of hoe stikkend dit is nie. Dalk sit jy vanoggend hier en jy't so seer en stikkende verlede, maar jy het nog nooit daarmee gedeel nie. Dis die eerste ding wat jy dalk gaan moet doen. Jy gaan dalk moet berading kry. Jy gaan dalk moet by 'n plek kom wat jy sê, luister, hierdie ding het gebeur en ek het iemand nodig om my uit hierdie gat uit te haal, want jy kan nie eintlik 'n getuienis vertel van iets wat jy nog nie deurgewerk het nie. So hou dit in gedagte. OK, Paulus se storie. Hy begin by voordat. Hoe het jou lewe gelyk? Kan ek jou vra? Hoe het jou lewe gelyk? Hoe het jou lewe gelyk voordat jy Jesus leer ken het? Dink gou-gou. Wat het jy? Wat het jy rondgeloop? Wat het jy aangevang? En dan wil ek jou vra, gaan skryf dit in 120 tot 150 woorde. Sê Johan, weet jy hoe min woorde is dit? Maar begin iewers, begin daarso. Skryf dit in 120 tot 150 woorde en gaan skryf dit neer dat jy kan sien die hoofmomente. En as ek jou kan 'n goeie raad gee, gaan sit daarso en sê, "Alraai, wat is die 5 goed wat in my lewe gebeur het voordat ek tot bekering gekom het? Voordat ek Jesus, voordat ek 'n oorgawe gemaak het?"